21 000 rand daar. Man, ek wil met julle praat. 21. Ek sal graag op baie Julle moet mooi luister. Ek sal graag vir julle baie Jy gaan 'n beklein die tafel wees. Ek voel die boks van 24 000 rand toe. Ons is tans op 23 500, gaan ons op 24 toe. 23 500 daar. Volgende is op 24 000 rand. 24 rand. Ai. 25 sê hy, hy is op 25 000 rand. Volgende moet op 25 en 'n half wees. Hy gaan op 25 en 'n half toe. Ons is op 25 000 rand vir hierdie kry. Pragtige kry van die Stormers. Kyk hierso. 26 toe. Die game is aan. Stop, ek wys vir jou hier agter, hoor. Hy sal nou kyk hierso, Steven. Okay. Hierso in die magic box. Nou vra ons gou vir onsself. En ek wil jou so kom in my pas. Ja, that's apparently that's not much better one. What you have in your hand. Ons kan bly hier die wyn gekoop hoor. Alles kom van 26 en 'n half tot 26 000 rand daarso. Kom ons op 26 en 'n half het ek gaan ons na 27 000 rand toe. Ek wil vir julle sê die alarm op hierdie is 'n skampele 30 000 rand. So as jy van vinnig klaar maak, dan slaan jy die alarm en ons maak hierdie ding toe en ons neem vanaand weer goed saam met hierdie twee manne. En julle gaan lekker is fantasties op 26 500 rand. 26 gaan ons dan by die 26 Ons is op 26 5 daarso. As dan Hulle is op 6 5 vir jou daai bal. 26 500. Eer Hy is op 27. As jy 27 26 Slaan hom toe op 26. En die wenner. Sign on the dotted line. Julle is legendaries. Dankie. Kom ons gee die manne nog 'n en mannetjies uittrek om te sien of hulle die ses nasies gaan opmaak. Maar ja, ek dink vir enige jong laaitie of wat 'n droom het om Springbok te word, ek dink die kompetisie in Suid-Afrika raak eerstens baie tight, maar ek dink wêreldwyd raak dit 'n level playing field. Ek dink al die lande is besig om beter te raak, al die spanne is besig. Steven, baie baie dankie vir julle teenwoordigheid vanaand. Ek is 'n rusbank, lekker kyk rugby ma in die huis. Ek hou baie daarvan om te kyk, maar ek het vanaand ook 'n ding of twee by julle geleer. Baie baie dankie dat julle hier was. Vanaand vir jou sê, ek dink ek en jy deel 'n wonderlike passie en dit is vir die kinders en vir die skool. Want ek herken dit ruiterlik. Ek sou nie Tia gewees het as ek op laerskool mikro was nie. Want hier het ek groot geword en 'n bietjie ouer geword. Maar Armand is die volgende een wat ek weet wat klaar verskriklike diep spore getrap het. Ons het elke maandag het ons 'n baie lekker vergadering en Armand, ek het regtig by jou geleer dat jy baie groot droom, dat jy baie hard werk en dat jy seker maak dat dit wat jy wil hê moet gebeur, dit gebeur. Ek dink dis amper dieselfde woorde as wat meneer gesê het. Maar ek gaan nie vir jou 2 dae afgee nie, maar ek sê vir jou vanaand namens almal wat hier is en ons personeel baie baie dankie. En hier's 'n klein sakkie vir jou wat jy kan saamneem wanneer jy 'n lekker 2 dae agteroor gaan sit. Dames en here, kom ons gee vir hierdie lekker hande. Baie dankie. Baie baie dankie aan iedereen en elk van julle wat hier was. Ek het nagelaat om te sê dat vanaand se spysenering is deur Easy Does It Catering gedoen. Carla en haar span, hulle het nou nog net nog daar op die stoep gestaan, maar ai julle, ek hoop julle het lekker geëet, dit het vir my lekker gelyk. Baie baie dankie aan hulle. Dankie aan elkeen van julle wat vanaand hier was. Dankie aan elkeen van julle wat goeie vriende van Laerskool Mikro is, wat lief is vir ons skool, vir ons kinders en natuurlik vir die sport wat van ons kinders gesonde liggame en gesonde gees bewerkstellig. 'n Heerlike aand, kuier nog lekker en 'n veilige rit huis toe. Baie dankie, Tia. Dis so lekker om te hoor.